Goeiedag, mijn naam is Arnold Eys en het is mijn wonderlijke voorreg om jou samen met mij te kan hê. Dank je dat je ingeskakeld hebt. Ik vertrouw die Heere dat jij vandaag uit je sokkies uitgeblees sal wees. Je weet die woord van die Heere sê dat die geloof is uit die gehoor en die gehoor is uit die woord van God. Soos jy vandag geloof nodig het, dan jy nodig om woord in jou leven in te krijgen. Die woord van die Heere transcendeer alle tijd en spasie. Dit word nie beperk deur die hier en die nou nie. So alhoewel hierdie opname al vroeger gedoen, is hierdie dalk die oomblik wat God met jou wil praat en waar sy woord in jou unieke omstandighede akkuraat en specifiek en so vir jou relevant gaan wees. So ek nooi jou uit, kom en join ons nou by die diens wat reeds aan die gang is en kom ons staan vir oomblik stil en luister na wat die Heilige Geest vir ons wil sê deur die woord van die Here. Amen. Amen. Ons een bietjie bold wees, né? Ons een bietjie brei wees. Gaan ek 'n kort woordeel. Gaan ek 'n kort woordeel wat ek eintlik voorberei het. Sit gou vir my op. Hou vir my die musiek aan. Hou sommer vir my die musiek aan. Ek gaan die preek sommer sny tot op die been. Okay. Nie tot op die droë been nie, hoor. My eenvoudige gedagte deel. Battling and building. Battling and building. En Nehemia, gaan aan naar die volgende slide toe. Kom Nehemia bij mense. In die Bijbel sê, en Anani, een van die broers het gekom, hy en die man uit Juda, en ek het hulle gevra na die Jode, die vry geraakt is wat oorgebleid uit die gevangeniskap, en na Jerusalem. Hoe werk die Here? Nehemia vra, hoe gaan dit met Jerusalem? Hoe gaan dit met Godse koninkryk? Hoe gaan dit met die kerk? Hy stel belang. En hy verneem dat die mure van die koninkryk is afgebreek. Die stad lê in ruïnes. En om 'n lang storie kort te maak, hy kry verlof te gaan na Jerusalem toe. Hy kry die volk by mekaar en die Bybel sê, al wat elke ou gedoen het, is om te help bou aan die muur, aan die stukkie voor sy huis, of langs sy kamer, of oorkant sy kamer. Elkeen het gebou waar hy elke dag behoefte gesien het. Die Bybel sê, die ouens wat gebou het, was koopmans, was die besighede. Dit was die ambagsmanne gewees, die goudsmede. Dit was die priesters gewees, die pastore. Dit was die salfmengers gewees, die dokters, die professionele ouens. Dit was nie net die pastore nie. It wasn't just the pastors that was building the kingdom. Elke ou het 'n bietjie gedoen en toe hulle dit doen, toe maak hulle die muur klaar in rekordtyd. En een van die eerste goed wat gaan gebeur wanneer ek en jy iets wil bou in 2019. Een van die eerste wapens wat die vyand gebruik is kritiek. Want die Bybel sê toe die vyand hoor hulle wil die mure van Jerusalem herstel, toe begin hulle jokes te maak. En een van die jokes wat hulle maak, hulle sê, ag, as 'n jakkals opspring teen die muur, sal hy omval. Kom ons spot met hom. Want wanneer jy iets gaan wil bou, gaan mense met jou wil spot. Wanneer ons dienste miskien 'n bietjie buite die normale kerklike christelike raamwerk is, gaan mense dalk wil spot. Toe Jesus aan die kruis gehang het, sê dit het hulle gespot met hom, but he was busy building a kingdom. Die vijand sal met jou spot. Ek waarsku jou. As ons wil bou, gaan mense ons spot. Maar die Bybel sê, die volk begin werk, en die Bybel sê, hulle hart was in die werk. Hulle hart was in die werk, om beet. En die vijand sê, weet jy wat, kom ons kry klomp ouens om teen hulle te gaan fight. Kom ons
verras hulle. Maar Nehemia kom die woord te hore en hy sit ouens uit op die muur om te fight. En God verbreek die planne, verijdel die planne van die vijand. En die Bijbel sê, ons is met die planne van die vijand nie onbekend nie. En als je met onbekend is, gaan ek nou vir jou nog 3 wapens gee. Maar ons is met die plannen van die vijand nie onbekend. Ons kan dit verijdel. En Nehemia hoor die woord en hij zet vechters op. Maar net omdat hij vechters opgezet het, het nie gemaakt dat hij kon ophou bou nie. Die muur moest gebouwd worden. Die stad moest reggemaak worden. Sit gaf my die volgende tekst aan. En die Bijbel sê, van die bouwers aan die muur, het die lastraars hulle werk gedoen, dat hulle met die een hand die werk verrig het, terwijl die ander hand die werkspies vastgehou het. Ons kan bou en ons kan bou, maar ek wil vir jou sê, die vijand gaan nie gelukkig wees nie. So as you build, you're gonna have to battle. You're gonna have to build with the one hand and battle with the one. You're gonna have to build with the left hand and battle with the right. You're gonna have to build and battle simultaneously. If you want to do something, there are going to be people who is not happy with it. Gaf my gaan naar die volgende tekst, naar Joel 3 toe. Joel 3. Proclaim ye this among the Gentiles, sê die King James Version. Prepare war, make up the mighty men. Let all the men of war draw near. Hoor nou, let them come up. Beat your plowshares into swords and your pruning hooks into spears. Hy sê, julle is besig om te werk en julle moet werk, want hy wie sy hand aan die ploeg slaan en agtertoe kyk, is nie werk van hierdie koninkryk nie. So ons moet werk, maar wanneer ons gaan werk, gaan die vijand kom. So jy sal van jou tools moet vat en van dit een wapen moet vat. Take your plowshare into sword and your pruning hooks into spears so you can build with the one hand and battle with the other. And let the weak say, let the weak say, I am strong. Let them prophesy. I might not be strong yet. Let the weak say, I am strong. Let them declare the condition wherein they want to be. I might not be strong yet, but I'm going to say by the grace of God, I am not weak, I am strong. Let the poor say, I am rich. Dit is 'n profetiese aksie. Let the weak say, I am strong. Want weet jy wat? Jy kan dit sê. Want sy genade is vir jou genoeg. Hier kom het. En sy krag word in jou swakheid volbring as jy reg. En wanneer ek swak is, is ek sterk. Wanneer ek swak is, is ek sterk. So Paulus sê, ek het behaan een klonk goed, ek het behaan mishandeling en vervolging. Maar wanneer ek swak is, dan is ek sterk. So André, let the poor say, I am rich. Let the weak say, I am strong. Want die vijand het gekom vir jou. When you started to work, you started to battle. But you will overcome. You will overcome in Jesus' name. Want jy is meer as oorwinnaar. Iemand gesê, meer, jy weet wat beteken meer as oorwinnaar. Ek werk hard, verdien een salaris, ek is een oorwinnaar. Karen vat die check, spend die geld, sy is meer as een oorwinnaar. Oké, sy is meer as een oorwinnaar. The weak say, I am strong. En die Bijbel sê, ek kan dit vir jou lees. Misschien moet ek. Waar is my Bijbel? Yes, ek het nog eers die preek oop nie. Ek is amper klaar. Maar luister, luister. Hulle gaan spot, hoofstuk 6. Sê dit, dat die vijand besluit toe, okay, kom ons kyk of ons nie Nehemia uit die stad uit kan kry, die Bijbel sê hom in het dorp kan ontmoet nie, dat ons hom kan kwaad aandoen, maar actually dood kan maak. In
vers 5 sê, daarop stuur Sanballat op diezelfde manier voor die vijfde keer sy dienaar na my met een open brief in sy hand. Hy stuur om 1 keer, 2 keer, 3 keer, 4 keer, 5 keer. Ek wil sê, die vijand is aanhoudend. Die Bijbel sê, toe Jesus omweerstaan het in die woestijn, het die vijand een tijd lang van hom gewijk. So if you are constantly under attack, maybe it's because you are at the point of almost breakthrough. So hy gaan jou spot, hy gaan kom vir jou, en Nehemia antwoord om terug. In die brief sê hy 'n klomp goed, hoor hier. Hy sê, daarin was geskrywe, die gerug gaan rond onder die volk, en Gasmoes sê, jy en die Jode is van plan om te rebelleer, daarom bou jy die muur, en jy sal hulle koning word, dergelike dinge. Ook het jy profete aangestel om van jou in Jerusalem uit te roep en te sê, koning in Juda, en nou sulke dinge sal hier die koning gehoor word, kom dan nou en laat ons saam beraadslag. En Nehemia antwoord om en sê, maar ek het om laat weet, daar het nie sulke dinge gebeur as die waar jy van spreek nie, maar jy het het self versin. You made this up. Dan word Nehemia sê, ek gaan nie val hier voor nie, want jy kom teen my met leens. Jy kom teen my met leens. Spot. Aanhoudend kom. Hy gaan vir jou kom lieg. Hy gaan vir jou kom jok. Die Bijbel sê, hy is die vader van die leens. En daar is in hom geen waarheid nie. Geen waarheid nie. Hy gaan het ding mooi laat lyk. Hy het vir, ek weet nie of het 'n appel was of wat Adam gevat het nie. Of eindelijk is het Eva se skuld. Nee, is eindelijk die vrouwense skuld dat ons is waar ons is. Nee. Maar hy laat hom vir jou mooi lyk. Die appel. As jy hom vat, dan sink jou hande weg in die verrotte papperye in die achterkant. Het lyk so mooi. It looks all wrapped. Maar hy lieg vir jou. Hy lieg vir jou. En dan het hy 'n vierde wapen. Sit terug by die volgende tekst aan, vers 9. Want hulle allemaal wou ons bang maak. En het gedink, hulle hande sal die werk laat lê, sodat dit nie gedoen word nie. Here, versterk dan nou met hande. Een van die grootste wapens, buiten die gespot, buiten die leens, is vrees. Hy wil jou bang maak. Jy kan dit nie doen nie. As jy jou kan bang maak, kan jy dalk jy werk los. As jy jou kan bang maak, you can default to what you were. Versterk dan nou my hande. Die band kan vir my voorin toe kom. Versterk nou my hande. Waar sou jy wees as jy nie bang was nie? Wie sou jy wees as jy nie bang was nie? Wie sou jy wees? Waar sou jy wees? Hoor nou, ek dink ek moet dit lees. Hoor die woord van die Here. En die muur is voltooi. Hulle bou die muur toe klaar. Op die 25ste van Elohi, 52 dae. Hoor nou, vers 16. En toe al ons vijande dit hoor, het al die nasies rondom ons bevrees geword. Hulle wil Nehemia bang maak. Nehemia keeps on going, keeps on battling, keeps on building. En toe hy die muur klaar is, toe sê, sy vijande het bang geword. Ek of jou profetie sê, 2019 gaan die jaar wees, wanneer die vijand met jou kom, met 'n gees van vrees, dat God dit sal omdraai, dat die vijand sal vrees, want ons het nie gekry, 'n gees van krag. Nee, ons het nie gegee, 'n gees van, kom iemand help my, maar van, krag en liefde en selfbeheers.
that God will fight for you. Toe die muur klaar is, toe raak die vijanden bang en sê, if this is what God can do, as God een gemeente kan herstel, as God een gemeente sy Pinkster mandaat kan herstel, dan is al duivels wat bang raak. En ek wil jou sê, dis Bybels, George, onthou jylle, in Exodus, toe die volk uitgelei word, word hulle uitgelei, en nou is die Egyptenare achterna, ne, die farao, Egyptenaars achterna, die farao het nou regrets gekry, hy het 'n bad besluit gemaakt, en hy kom vir die volk. En dan sê Exodus 14, vers 25, lees dit vir julle, dit dink ek maak het op. Exodus 14, vers 25. En hy die wiele van hulle strijdwaans laat insak, en hulle met moeite laat voortgaan. Hoor nou, toe sê die Egyptenaars, laat ons van Israel af wegvlug, want die Here stry vir hulle teen die Egyptenaars. Toe sê die Egyptenaars, hey, wow, ons begin hier die ouens te vrees, die Here vaat hulle, kom ons draai eerder om, kom ons gaan terug, hulle raak toe bang, die vrees en die slavernij wat hulle wou bring, is omgedraai en teen hulle gebruik. David verslaan Goliath, is nie my preek nie, David verslaan Goliath, en hy vat een groot swaard, wie is een swaard? Goliath sin, ne? En Goliath verloor een bietjie kop, ne? Dan een paar hoofstukke verder, is David bezig om te vlug, en hy kom by die priester, en hy sê, ek het nie een wapen nie, jy nie my iets om hier te fight nie. Priesters, al wat ek het, is die swaard van Goliath, wat jy verslaan het. En David sê, gee hom vir my, daar's geen een ander as hy nie. So George, ek wil hê, jy moet hoor, dat God dit so omgedraai het, dat wat eens teen David was, was nou vir hom. Building and battling. Dit is vir jou laaste stuk. Kry my lekker prys om. My lekker prys. Ons gaan nou in die tafel sit. Is nog vroeg. Hulle maak die muur klaar. En hulle die amazing oorwinning. En hulle kry Esra die priester en hulle sê, hy moet voorlees uit die wet van Moses. Sit gou my volgende slide op, ek dink ek het hom op. En hulle hou bazaar. Building, battling en bazaaring. Was jy al by kerkbazaar gewees? Ek lees vir hulle bazaar. Dan gaan aan die volgende een toe. Mag dit 'n woord vir jou wees vir 2019. Daarop het Nehemia, hy was die goewerneur en Esra die priester, die skrifgeleerde en die leviete wat die volk onderrig, aan die volk gesê, hierdie dag is heilig aan die Here julle God. Treur nie en ween nie, want die hele volk het geween toe hulle die woorde van die wet hoor. Hulle lees die wet voor en allemaal huil. Sê, het is so swaar om dit te doen. I can't do this. Is dit al die reels? Verder het hy vir hulle gesê, gaan eet lekker spys. Iemand moes amen gesê, het is die ding aan. Hy sê, gaan eet lekker spys. Ek sê nie voor die diens vir iemand, daar's twee eienskappe van Pinkstermense, hulle is altyd laat, hulle eet baie. So, gaan eet lekker spys, jy moet amen sê, dit is so om Dries, ne? Gaan eet lekker spys, en drink soet dranke, en stuur porties aan hulle vir wie niks bereis nie, want hierdie dag is heilig aan onze Here. Wees dan nie bedroef nie, if you're going to start to build the kingdom, then there's another weapon, besides it, that God will turn it, what the enemy has brought against you, will turn it around. Wees dan nie bedroef nie, want die blydskap, van die Here is jou, is jou beskutting, die blydskap van die Here, in die Here is jou beskutting, en die leviete het die hele volk tot bedaring gebring. Nou is daar oproer, nou raak hulle 'n bietjie Pinkster, hulle eet baie,
Hulle drink baie soedrank. Wees stil, want hierdie dag is heilig. Wees nie bedroef nie. Hy sê dit weer. Wees nie bedroef nie. Toe die hele volk weggegaan om te eet en te drink en porties te stuur en groot vreugde te bedrywe, want hulle het aggegee op die woorde wat aan hulle bekend gemaak is. Laaste vraag wat ek jou vra, is jy reg om ag te gee vanoggend op die woorde wat God deur sy gees aan jou bekend gemaak het? Laat hom wat 'n oor het hoor wat die gees van die Here aan die gemeente sê. Jy gaan bou, maar jy gaan ook moet fight. Jy gaan ook die helm en die beld en die swaard en die skild en die skoene en die borswapen moet aantrek. Jy gaan ook gedagtes gevange moet neem. Jy gaan ook planne moet verbreek. Maar moenie dat vrees maak dat jy ophou bou nie. Moenie dat die gespot maak dat jy ophou bou nie. Moenie dat jou depressiviteit maak dat jy ophou bou nie. Want die blydskap in die Here, dis jou beskutting. Die engel sê the joy of the Lord, want hy woon binne in jou. Dieselfde blydskap van Jesus is jou strength. En ek gaan jou uitnooi om saam met my bietjie in geloof en profeties te bazaar vanoggend. Ek het nie iets om jou te gee om te eet of te drink nie. Maar ons kan bietjie sing. En ek gaan jou nooi om dit te doen. Ek gaan jou nooi om dit te doen en dan gaan ons sit aan die tafel van die Here. Kan ek jou vra om te staan? Wat het die Heilige Gees in jou hart aangeroer? Waaroor het hy met jou gepraat? Want die woord keer nie ledig terug nie. What is there that you can change? Jy is die enigste Bybel wat iemand sal lees dalk. Jy is die enigste hoop wat hulle het. En die vyand sal vir jou kom lieg en vir jou kom sê, ja, ek ken jou foute, ek ken jou sonde, moenie jy jou so heilig kom hou, sê God kan jou gebruik hê. Hy gaan vir jou kom jok, hy gaan jou wil kom bang maak. But the joy of the Lord is your strength. Ons kan saam sê volgend, Here, laat u koninkryk kom. Ons bou sy koninkryk in 2019. Nie net hier nie. Waar jy is, jy is by die werk net so kind van God as hier. Die Here kan jou net so daar gebruik as hier. Ja, vir jou kan hy gebruik. Step out in faith en wees soos Nehemia. Al spot hulle jou, al is daar leens, al is daar vrees, al hou hy aan met kom. Keep on going and the wall will be finished and the kingdom will be built and his kingdom that has come will be restored even more and more en sondaars sal dit bestorm. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Die dag is heilig aan die Here. Want die blydskap van die Here, charisma, is julle beskutting. Don't lose your joy. Don't let the enemy steal your joy. Kom ons sing 'n lied saam. 'N lief lei ons lief.